Ons gesels oor Openbaring 21. Ons is deur die geweldige gebeure aan die einde van die eindtyd. Ons het voor God se regtertroon gaan staan in Openbaring 20. Ons het gesien presies hoe die eindoordeel gaan werk. Daar is geen geheime nie. Al wat nog 'n geheim is, is wanneer dit gaan aanbreek. Maar hoe dit gaan gebeur, dit is aan ons geopenbaar. En nou sluit ons vir 'n oomblik aan die andere kant van die eindtyd. Openbaring neem ons nou, soos wat dit gebeur het ook in hoofstuk 7, en nou wel 'n bietjie langer, in hoofstuk 21 tot en met so hoofstuk 22 se eerste 5 verse, vir 'n wyle ander kant die eindtyd, vat ons in die ewigheid in. En onthou tog, Johannes gebruik beeldspraak, hoe praat 'n mens oor God met menslike woorde? Maar wat hy sê, moet ons verbeelding diep gryp, moet vir ons wys hoe mooi en ewig en heilig die nuwe stad van die Here gaan wees. Johannes sien in vers 21 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Daai bekende woorde van hom. Want die eerste hemel en die eerste aarde is verby. So God is nie besig met 'n opkikkering van die huidige skepping nie. Hy vervang dit met 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En dan kom die nuwe Jerusalem uit die hemel. Hierdie beeld is nie so volop nie, kom net 2 keer in Openbaring voor, die nuwe Jerusalem. Ons onthou vooral Esegiel 40 tot 48, se droom van die nuwe tempel, wat ook as 'n agtergrond dien vir Johannes, om ten minste taal by te kry, om iets te skryf oor hierdie ongelooflike mooi nuwe beelde wat hy gebruik. In hierdie stad is soos 'n bruid wat vir haar bruidegom versier is. Dan hoor Johannes in vers 3 van hoofstuk 21 'n harde stem. Kyk, die woonplek van God is van nou af by die mense. En hy sal by hulle bly en hulle sal sy mense wees en hy sal hulle God wees en hy sal al die trane van hulle oë afdroog en die dood sal daar nie meer wees nie en ook nie hartseer en huil en pyn nie. Al die vorige dinge is verby. God se nuwe Jerusalem is 'n plek van nie meer nie. Nie meer huil nie, nie meer trane nie. Grafplase staan leeg, intensiewe eenhede is leeg. Predikante het nie meer werk nie, troosters hoef nie meer te troos nie. God self droog die trane af, soos ons in hoofstuk 7 ook gehoor het. God maak dit alles nuut. Soos wat hoofstuk 21 vers 5 sê, ek maak dit alles nuut. Is nie julle nie, God gryp in, God bring 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En dan sê hy vir Johannes, skryf dit op, want is betroubaar en waar. En hy sê, dit is klaar, dit het reeds gebeur. Is dit nie aangrypend nie? Die toekoms het reeds gebeur. Ek onthou altyd in een van my gunsteling kinderstories van Alice in Wonderland verhale, vertel die koningin vir Alice, dat sy verbaas is dat mense se geheue net altyd agteruit werk. Sy sê, it's a strange kind of memory that only remembers backwards. Dit het my laat dink. Johannes se geheue laat hom vorentoe herinner. God wys hom vorentoe. Sê vir Johannes, jy moet nou onthou wat nog gaan gebeur. Ek het gewen. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Vir die dorstige sal ek gee om te drink uit die fontein van water sonder betaling verniet. Groot woorde van Jesaja 55. God se lewende water is verniet. Ewige water. Jesus wat dit vir ons beloof het in Johannes 5, 6, verder 7, dat hy die brood van die lewe, die water van die lewe is. God se stad het ewige water, sonder betaling. As jy dors is, as jy smag na God, is dit verniet. Hy wat dit oorwin, sal dit alles kry. O wee, in baie tradisies is daar rangordes in die hemel. Die Jode het ook geglo daar's 'n rangorde. Die aartsengele sit naast aan God en dan al die aartsvaders en dan al die konings en profete en so aan. En ek weet ook daar's mense wat glo jy gaan sekere krones, sekere belonings in die hemel kry. Trouwens, iemand het nou eendag vir my vertel hy werk al aan sy 7de kroon. Liewe deeg. Hoor wat sê die Here se woord, nie ek nie, nie tradisie nie. God sê hy wat oorwin sal dit alles kry. Nie sal een kroon kry, sal 'n blyplekkie agter in die hemel kry, sal 'n kamertjie kry nie.
oorwinning is vir alle mense. As jy glo, kry jy dit alles. Het ons nie vergeet, het ons vergeet Jesus vertel in Matteus 20, die gelykenis van die arbeiders wat op verskillende tye hier, wat is hulle almal se loon? Dieselfde. Hier is het weer so. Hy wat oorwin, sal het alles kry en ek sal sy God wees en hy sal my kind wees. God sê nie, ek sal sekere mense as 'n God meer wees as ander nie. Pa maak nie so met sy kinders nie. Hoekom glo ons sulke halwe waarhede? Dat daar 'n bo en 'n onderdorp in die hemel is. Dat party mense erekleere het in geloof en beter plekke gaan kry nie. God sê, ek is julle vader en 'n vader is vir al sy kinders ewe lief. Die goddeloses, die oor die mense wat al hierdie sondes doen van vers 8, sal niks kry nie. Hulle sal die tweede dood kry. Die eindoordeel, die ewige oordeel, die ewige verderf. En dan vers 9 en 10 kom 'n engel, die een wat hierdie wraakbakke uitgegooi het, en sê vir Johannes, kom ek wys jou die bruid, die vrou van die lam. En dan voer die gees vir Johannes mee, soos in hoofstuk 4, en hy begin op 'n hoë plek, hy begin soos op 'n bergtop, kyk hy so af op God se stad. Dan sien hy hierdie nuwe Jerusalem soos dit uit die hemel uit neerdaal. Nou word het beskryf in die taal wat mense met rykdom en welvaart identificeer. Oor vroeger in Babylon was het sondige welvaart. Babylonse welvaart is welis en sonde en gierigheid. Maar Godse stad, sy nuwe Jerusalem, waar ons vir altyd gaan bly, is ook met die kosbare edelgesteentes gebou. En die nuwe Jerusalem is glansend, vers 11, soos die juweel. Kristal. En dan hoor ons ook iets van die afmetings van Jerusalem. Vers 12, dit het 'n hoë muur met 12 ingange, 12 engele en op hierdie hekke is die name van die 12 stamme van Israel. En dan hoor ons ook die stad, vers 14, het 12 fondasies of fondamente. 12 fondamente het ook name, namelijk die 12 apostels. Nou vriende, die vraag is, ons moet dit nie te letterlik lees nie, want hoekom is daar 'n muur rondom 'n stad? In die antieke wêreld moes 'n muur die inwoners beskerm. Dis nie nodig dat ons meer beskerming nodig het in die nuwe Jerusalem nie, God is daar. Dis beeldspraak om te sê, hierdie stad met die ingange word benoem na die 12 stamme en hierdie fondamente na die 12 apostels. Dis weer 'n keer die 12 plus 12, die 24 ouderlinge, die 144.000. Dit alles word nou saamgevat en gesê, in hierdie nuwe stad is ons gegrond op die leer van die apostels en die profete, soos wat Paulus ook vir ons sê in die Efesiërsbrief. Die ware evangelie het gewen en daarom is hierdie nuwe stad geskoei op die belydenis Christus is die Here. Dis 'n veilige stad, dit word versimboliseer deur die mure. Niemand sal ons weer daar uithaal nie. En dit is die ware gelowiges. Dan sien Johannes, hy kan hierdie stad meet. En weer 'n keer die mate letterlik, jy moet dit nie te letterlik opneem nie, want dit maak nie sin nie. Dit is ook Johannes se doel, moet dit nie probeer letterlik verstaan nie. Die mete van maat, hy meet die stad, want jy kan God se stad meet. Hoofstuk 11 het ons gesien, jy kan nie die stad Jerusalem meet nie, want is oorgee aan die Satan. Nou jy kan God se nuwe stad meet, want is in sy hande. En ons sien van wat hierdie stad alles gemaak is, al die edelgesteentes word opgenoem tot by vers 21 en die mate. En dan sien Johannes vers 22 dat die tempel weg is, want God is nou die nuwe tempel. Daar is nie meer 'n tempel in die nuwe stad nie. En daar is nie meer 'n son en 'n maan nie, want God is die lig. God het die ligte afgesit. Dis wat die bloedmaan en daai dinge beteken. God sit die maan en die son en die sterre af. Hy is die lig vir die nuwe stad. Vers 24. En in God se lig sal al die nasies lewe en al die konings van die aarde, die wat gered is, sal daar wees. En die stad se poorte sal oopstaan, want God sal die stad beskerm. En niks wat onrein is sal in die stad inkom nie. Net diegene wie se name geskryf is in die boek van die Lam. Tot in ewigheid dra ons ons uitkenning. Ons name is in die boek van die Lam. Hierdie nuwe Jerusalem gee vir my 'n kykie in die stad waar ons gaan bly. Dit sê vir my, God is daar. Dit sê vir my, dis ewig.
Dit sê vir my alle onreinheid, alle sonde is weg. Dit sê vir my, ons gaan by God wees vir altyd. O nee, ek gaan nie hemel toe omdat ek my geliefdes daar gaan sien nie. Ek gaan nie hemel toe omdat ek in veiligheid daar gaan leef en wegkom van die gevaarlike Suid-Afrika nie. Ek bid nie soos wat familielid vir my altyd gebid het, o, die Here moet my maak omhaal, ek wil net wegkom hier nie. Ek gaan hemel toe omdat Christus daar is, die Lam. Jy en ek gaan saam met hom lewe, sien uit na sy koms.